besig met ons geloofsalfabet. En vandag leer ons 'n bietjie waarvoor die lettertjie N staan. 'n N. Kan julle raai? Dit staan vir nederigheid. Nou maatjies, om nederig te wees beteken dat ek nie meer van myself dink as van ander nie. Dat ek nie net die hele tyd dink, ek is die beste nie, maar dat ek ook sal raak sien wat ander goed doen en dat ek dit ook sommer vir hulle sal sê. Haai, jy skryf so mooi of jy hardloop darm maar so vinnig. Maatjies, om nederig te wees beteken ook dat ek nie net die hele tyd sal dink aan wat ek wil hê nie, maar dat ek ook sal dink aan wat ander mense wil hê en nodig het. Amper soos 'n padteken. Weet julle wat doen padtekens, maats? Padtekens wys mos nie na hulle self nie. Nee, hulle wys vir ons wat voor in die pad lê. Of daar 'n draai is, of ons dalk sal moet stop, of die pad ophou. Ek ry nou so 'n bietjie hier rond, maats. Kom ek wys 'n bietjie vir julle 'n paar padtekens en kan julle dan vir my sê, wat sê hierdie padteken vir ons? 'n Stopteken sê vir my dat ek gaan moet stilhou en wag. Eers mooi rondom my kyk en as daar nie ander karre is nie, dan kan ek verder ry. Maats, hierdie padteken sê vir ons dat daar 'n doodloopstraat voor is. So as ons in hierdie straat verder afry, gaan dit een of ander tyd ophou. En hierdie padteken, maats, dit ken ons mos almal al te goed. Dit is 'n robot. Dit sê vir ons dat ons moet stop, dat ons moet pas op en dat ons kan ry. Die rooi lig, die oranje lig en die groen lig. Wat op aarde kan hierdie padteken beteken, maats? Dit sê vir ons kan links of regs draai. Die pad gaan albei kante toe. En hierdie padteken, maats, wys vir ons waarheen ons moet ry, sodat ons kan kerk toe gaan. Maatjies, onthou sommer vir mamma en pappa dat ons volgende Sondag 9:00 weer met eredienste begin. Ek hoop julle gaan daar wees. Ek sien so uit om julle te sien. Maats, padtekens help ons om te onthou wat dit beteken om nederig te wees. Om nie net die hele tyd na onsself te wys nie, maar ook te onthou dat ander vir God spesiaal is en wanneer iemand dan vir ons sê, "Haai, maar jy doen dit of dat goed," dat ons dan sal sê, "Maar dit is nie my eie krag nie, dit het God vir my gegee. Ja, hy help my om dit te kan doen, wat ek so goed kan doen, en hy het vir my alles gegee, wat ek het." Maatjies, vandag leer ons van iemand in die Bybel, wat baie nederig was, en wat ook ander mense geleer het, wat het beteken om nederig te wees. Ons leer 'n bietjie van Johannes die Doper. Julle kan solank julle Bybels oopmaak by Markus 1. En daarna doen ons dan so lekker aktiwiteit. Ons maak eetbare padtekens. Johannes die Doper was maar 'n vreemde ouetjie gewees. Hy het klere van kameelhaar gedra en hy het veldheuning en springkane geëet. Springkane, maats, jeggers. Maar maats, dit wys vir ons, Johannes was nie soos die priesters van destyds, wat gestel daarop was om mooi klere te dra en in die tempel te werk nie. Nee, Johannes het nie omgegee oor die klere wat hy dra, of selfs die kos wat hy eet nie, en beslis ook nie daaroor om in die tempel te werk nie. Johannes het in die woestyn vir mense van Jesus vertel.
Ja, sommer daar buite, oral waar hy iemand raak geloop het. En daar by die Jordaanrivier het hy ook mense gedoop. Hy het vir die mense vertel, dat daar iemand baie belangriker as hy wat Johannes is, op pad is. En dit is natuurlik Jesus. Ons lees in Markus 1 vers 1, dat God sê oor Johannes, ek stuur 'n boodskapper voor Jesus uit en hy sal die pad vir hom gelyk maak. Maats, dit is wonderlik dat Johannes nooit vir mense wil vertel hoe goed hy is nie, maar dat hy graag wou hê dat hulle vir Jesus in sy optrede moes sien en dat hulle moes afwag op Jesus wat aan die kom is. Ek hoop regtig dat ek en jy so kan lewe, dat ons nie sal omgee oor wat ons eet en aantrek en selfs waar ons bly nie, maar maats, dat die belangrikste ding vir ons sal wees, om ook vir ander mense te leer van Jesus. Jy het die volgende nodig: Smarties of enige ander gekleurde lekkertjie, vingerbeskuitjies of enige ander reghoekige koekie, versiersuiker, Marie-beskuitjies, pretzelstokkies, 'n mengbakkie en 'n lepel. Ons gaan nou eers ons versiersuiker aanmaak. Maak nou jou pakkie koekies oop, haal enetjie uit, en nou gaan ons dit versier, sodat dit soos 'n robot lyk. Nou gaan ons 2 Marie-beskuitjies vat en 'n marshmallow tussenin sit, en dan gaan ons ook ons roomystokkie daar tussenin sit en 'n ander enetjie bo-op. En nou gaan ons dit in die mikrogolf sit, maats. En dan gaan jy vinnig jou ander Marie-beskuitjie opsit en dit 'n bietjie plat druk. Nou kan jy van hierdie stokkies vat, en dan kan jy dit korter breek, want ons gaan nou 'n pyltjie maak wat ons met versiersuiker gaan vassit hier op ons Marie-beskuitjie koekie. Hier is sommer 'n klomp voorbeelde van ander padtekens wat julle ook kan maak, maats. Onthou julle ons het hierdie enetjie gesien op pad? Ek hoop julle gaan sommer baie pret hê hiermee en lekker daaraan smil na die tyd. Maatjies, ek hoop dat julle gaan onthou wanneer julle so lekker knibbel aan julle eetbare padtekens, dat ons moet nederig wees. Dit is hoe Jesus was, en dit is ook hoe hy wil hê dat ek en jy moet lewe as sy kinders. Maatjies, ons sien mekaar weer volgende week. Mooi bly. Tata!